Jou daaglikse CLF inspirasie. Aan God die eer. Dit kom nie deur julle eie verdienste nie en daarom het niemand enige rede om op homself trots te wees nie. Efesiërs 2 vers 9. Wanneer iemand hier op aarde hard gewerk het en groot hoogtes bereik het, kan so iemand baie trots wees. Nog te meer as iemand in al sy optrede eerlik en opreg was en afhanklik van die Here geleef het, dan was so iemand se lewe die moeite werd. Nou skryf Paulus dat niemand op homself trots kan wees nie. Niemand verdien enige iets nie. Alles kom van God. Dit is hy wat vir ons die verstand, gesondheid en die talente gee sodat ons kan presteer. Niemand sal iets kan bereik nie as dit nie vir die genade van God was nie. So kan ons ook nie trots wees op ons Christendom nie. As dit nie was dat God ons uitverkies en gered het nie, was ons verlore mense. Al wat ons kan doen is om elke dag vir die Here dankie te sê. Om ons dankbaarheid aan God te bewys, moet ek en jy hom gehoorsaam wees en sy wil doen. Kom ons bid saam. Here, ek is 'n swak mens en kan nooit vir U genoeg dankie sê vir alles wat U vir my doen nie. Amen.